Woensdag verswak daai afsluitweerstelsel in 'n boligtrog, maar hy gaan steeds donderbuie bring vir dele van die Kaapprovinsies en hierdie hoogdrukstelsel suid van die land in die laer vlakke van die atmosfeer wat ook steeds daar aan landige vloei veroorsaak waar ons nog reën en hier en daar 'n donderstorm verwag hier al langs die ooskus en die aangrensende binneland. Nou meeste van die stormweer gaan beweeg hier oor dele van die Noord-Kaap, die Karoo, die Wes-Kaap en later die Suidkus en dan hier en daar kan 'n ligte reënbui val daar in Limpopo en die Laagveld. Nou daai hoogdrukstelsel gaan steeds 'n fris oostewind veroorsaak hier al langs die suidkus en dan voor die donderstorms gaan 'n fris noordewind begin optel oor die westelike binneland. Dis warmer in die moederstad Woensdag met 'n gemaklike 24 grade. Ligte winde hierso, maar meeste van daai oostewinde gaan fris waai hier oor die Oeverberg, maar ook 'n reënbui kan val hier en daar. Maar meeste van die donderstorms gaan ontwikkel daar in dele van die Karoo en die grensgebiede van die Kaapprovinsies. Verspreide donderbuie kan steeds beweeg hier oor dele van die Klein Karoo en die Tuinroete. Maar daai oostewind gaan optel allangs die kus. Hy gaan fris waai teen tye sterk vanaf die kus met ook heelwat wolke inbring vir die kusgebiede van die Oos-Kaap. Hier en daar gaan 'n ligte reënbui weer eens val met ook 'n paar donderstorms moontlik, maar meeste van die stormweer gaan vanaf die kus ontwikkel en dit sluit ook in die kus van KwaZulu-Natal. Ons het steeds 'n 30% kans vir 'n ligte reënbui wat kan val en temperature in die middel 20s, maar 'n lae 20s in die omgewing van Ladysmith. Ook 'n koue oggend vir die Hoëveld van Mpumalanga met 4 in Standerton en Ermelo. Dit bly koelerig die middag en steeds gedeeltelik bewolk met heelwat midvlakwolke wat weer gaan ontwikkel oor Limpopo en Mpumalanga. En dit gaan meestal bewolk wees in die Bosveld met 'n 10% kans dat 'n ligte reënbui kan val. Dan in Noordwes is dit sonnig in die weste en gedeeltelik bewolk die middag in die noorde asook die ooste. In die Noord-Kaap het ons nou daai boligtrog wat enkele donderbuie gaan veroorsaak oos van Appington. Hulle gaan ook dan strek daar oor Prieska de Aar en sal verspreid raak in die omgewing van Sutherland asook die grensgebiede van die Wes- en die Noord-Kaap. Gedeeltelik bewolk in die weste van die Vrystaat, is 'n koue oggend in die ooste, net 3 in Harrismith, 4 in Bethlehem en later net so 18 grade. Ons het ook steeds heelwat midvlak cumuluswolke wat gaan ontwikkel oor Gauteng Woensdag, dis gedeeltelik bewolk met temperature so rondom 20. Ons kyk nou na ons buurland se weer en dis 'n sonskyndag in Namibië met 27 in Mariental en Keetmanshoop met plek 'n paar donderstorms wat kan ontwikkel later in die noordooste. Donderdag het ons nou daai boligtrog wat steeds donderbuie gaan meebring vir dele van die Noord-Kaap. Hulle gaan strek oor die Karoo en nou meer dele van die Oos-Kaap met steeds 'n ligte reënbui wat kan val in die omgewing van George en die Tuinroete. Teen Vrydag het ons 'n swak front wat gaan gly oor die Suidweskus. Hy gaan maar meestal wolke en mis inbring met net 20 in Kaapstad, hier en daar 'n ligte reënbui en donderstorms nou ook weer eens oor die ooste van die Noord-Kaap en meer ooswaarts oor die grensgebiede van Noordwes, die Vrystaat en dit sal versprei oor die res van die Oos-Kaap. Wel, dis al van my af. Geniet julle dag.